Gemeente, ons elkeen het hierdie pes onderlede. Ons elkeen ly van tyd tot tyd aan hierdie mate van vergiftiging in ons menswees. Of ons reis en of ons oorbly, soos wat die Psalm sê, of ons op die plaas is, of in die stad is, by die werk is, langs die sportveld, by die skool, of selfs hier in die kerk, is dit soos iets wat deur 'n kudde vee hardloop, 'n besmetting, 'n toestand. En ons sukkel almal om dit onder beheer te kry. Die Griekse woord vir bekommernis hierso wil iets sê van 'n verdeling wat plaasvind, 'n stuk verskeuring wat gebeur. Om as het ware in verskillende rigtings gelyk te getrek te word. En soos ek gesê het, verskeurd gelaat word. En dan kom Paulus in hierdie teks en sê, julle moenie bekommerd wees nie. Julle moet oor niks bekommerd wees nie. Hoor mooi, oor niks. En dan wil 'n mens vra, liewe land, hoe is dit moontlik om oor niks bekommerd te wees nie, want dit is so in ons DNS, in ons menswees ingeskape. Want na alles moet ons kan veg of vlug as dit nodig is om te oorleef. Ek praat nie van die soort ding nie. Ek dink net hier is 'n verwysing na 'n soort van patologiese kommer wat ons lewe so neertrek en neerrem dat ons geen vreugde meer het nie. Ja, natuurlik is daar in die moderne wetenskap hulp vir 'n soort van 'n patologiese angs en kommer. Daar is dit. Maar die Bybel bied ons ook 'n klomp dinge om oor na te dink. En dit is die invalshoek vanoggend in my boodskap, is dat God gee ook teenmiddels vir ons wat gedurig bekommer en wat sukkel om regtig vrede en vreugde te ervaar.